Goeiemôre julle. Dit is so lekker hierso. Dan kyk hierdie pragtige vrou wat ons kom kuier by die intiem kantoor, Caroline. Goeiemôre. Ag, so lekker mense te wees. Dis so mooi om ons te kuier daai julle. So ons laai op die intiem Facebook bladsy. Dis so lekker dat julle by ons inskakel. Stuur vir ons 'n thumbs up of 'n hartjie of 'n wow, net om te sê jy's reg vir die week wat voor lê en ek dink Caroline, kan jy net vir ons begin met ietsiekie? Met 'n sang? Ja, jong, ek gaan hierso, ek kan sommer so wegtrek hierso met 'n ek gaan 'n kort dingetjie net so vinnig van my enkelsnit wat ek uitgebring het. Ek bid vir jou. So ek kan maar net wegval, val met hom, nê. So ek sing maar vir julle. Ek bid vir jou. Soos die stilte na die storm as die wind gaan lê, weet ek nou dat alles vir die rede dat ek jou 'n rukkie vas kon hou ons seisoen. Nou by jou, ek sou dit nooit anders oor wou doen. Sal jy ook bid vir my? Dis awesome! Sjoe, yes, wat is stem? So jy hierdie stem nog altyd gehad en toe kom die woord oor jou pad. Ja, jy was in Japan. Toe gehoor het van dit of toe jy... Wat was die story? Ja, ek het eintlik een aand, ek was nie in Japan toe dit gebeur het nie, toe ek in Bloemfontein was en Heinrich toe nou oor see was, my man, en toe ek in die bed gelê en hy het geluister na YouTube video, ek kom so tydkeer so 'n bietjie van 'n aanval kry, dan gaan jy mos op YouTube en jy kyk na al die video's wat jy kan, en ek kom toe op The Voice America af, en ek het gehoor daarvan, maar ek het nog nooit regtig gekyk aan haar nie, en toe ek daar begin video's kyk, toe is ek so emosioneel, en ek begin toe huil omtrent op elke tweede audisie wat die mense doen, jy weet, jy raak so half saam met meelewend van, draai net vir haar, en toe die vis my nou, of hoe so mense doen, toe die waters en wat ook al my nou gebyt, ek wou toe nou net The Voice doen, en ek het gedink, as dit Suid-Afrika toe kom, en dit is op die standaard van dit wat Amerika bied, gaan ek dit verseker doen. Ja. Oh, wow. En toe kom het op jou pad en jy skryf en jy gaan deur en jy... Ja, ek kan nie eintlik glo dat dit gebeur nie, maar... Ja, dit is eintlik snaaks, jy weet, partykeer vat jy kans in die lewe en dit werk nie regtig uit vir jou nie, en dan in die geval doen dit. So ja, dit is nogal 'n droom. Dit is ongelooflik die wonderwerk, eintlik om dit te kan beleef in jou lewe. Ja, dit is so. Ja, dit is lekker, ek het julle The Voice gekyk, julle. En gesien het Caroline so fantastisch, jy vierde geëindig, nie? In The Voice geëindig, en wie was jou coach geweest? Dit was Bobby. Oké, so, het hy jou mooi gehelp? Hy het, ja. Goeie coach. Ja, dat is een groter span wat eigenlijk achter alles skuil. Mm-hmm. So ek moet sê, dit is een ongelooflike span wat met jou werk en op elke aspek van wat jy doen. So, ja. Ek denk is allemaal, sê altyd, goed, as hulle nou draai, wat een coach gaan ek kies. So ja, ek denk, dit is hoe ek nou vraag, is mense sê altyd soos in, nie dat ek enigszins kan singen, maar dat denk ek ook. Ja. Nee, ek sal vir hierdie ene kies. Ja. Maar dit is fantastisch om te sê hoe hulle met jou werk en jou deel waar jy die proces vat. Ja. Tot op stage, want die stage personality is ek iets wat die mens aanleer. Ja, dit is iets anders, ja. Om die spasie te kan vul met jou stem. Ja, ek denk die groote ding uitdaging is regtig om jouself te vertrou en weet te glo in dit wat jy doen. Want dit kan nogal, as jy raak, die druk raak baie. En dan kan jy nogal, ek weet jy, ek het lekker goeders gedoen wat ek gedink het, jy, dit is so uit my natuur uit daar, dit is nie iets wat ek gewillig in my live show sou doen nie, maar as jy onder druk geplaas word, mense doen snaaks so goed om onder druk geplaas word. So. En ek het altyd gewonder, nou neem die mense aan The Voice deel, en dan baie keer sien jy die persoon wat in die top 10 was, het jy die fantastiese musiek kreeer na die tyd, en partij mense val net uit. Ja. Wat gebeur na The Voice, en waar jy nou jou eerste CD uitgebring, wat is daai paadjie? Tjoe, ek dink die groot ding is, jy wil 'n kontrak kry. Dit is, jy weet, as jy gelukkig genoeg is om een aangebied te word, wat in my geval gebeur het. So Universal het my die platform gegee, en kans gegee om 'n serie te maak. En om dit maak 'n groot deel ook? Dit maak 'n groot deel, prarig te doen. Want jy raai ondersteuning, dit is die ding. Weet, jy het ondersteuning by radiostasies, ondersteuning, jy weet, waar jy nou nie so geweet het van iemand wat musiekvideo's maak en so, en hoe dit werk nie, hulle lei jou af in dit. So ek dink dit maak het makliker. Maar dan af van die kunstenaar, of jy sukses gaan maak of nie. En dit is waar jy werk, dit is ja, jou passie, die keuses wat jy maak, dit kom alles op jou neer, op die einde van die dag. Is het een makkelijke pad? Nee. So dit is harde werk? Dit is harde werk. Mense denk baie keer dat in die einde het net oornacht sukses. Ja, dit is nie, dat was nie so iets nie. Dit is dalk oornacht in termen van, okay, ander is nou al 10 jaar in die bedrijf, en dan maak hulle dit op die eind, waar The Voice... Dalk, as jy nooit eers voorheen gesing het nie, jy nog steeds die moontlikheid het om 12 weke in naam te hê. Ja, dit is 'n hupstoot. Mm. Maar,
ja, om daar te bly is 'n ander saak. Is 'n ander saak. Sal jy vir mense aanbeveel om 'n The Voice deel te neem as dit 'n droom is? Ja. Okay. Nee, definitief. So, kan jy sing? As jy kan sing goed in die stadium, wil iemand 'n Voice deel op vir ons 'n thumbs up. Dit is altyd lekker om nuwe kunstenaars te sien. Ja, ek dink daar is nog baie talent vir daar buite lê. Ja. Unieke stemme. Dik. Ja. Goed, okay, om vir Caroline een beetje beter te leer ken, gaan ons vir haar 10ste 50 vinnige vraag vra. So, hierso is bietjie vir julle meer inligting. Wat is jou gunsteling fliek? Legends of the Fall. Oh, wat boek lees jy op die oomblik? Op die oomblik is dit, wat is jou kleurpersoonlikheid van Lynette de Beer? Dit is een fantastische ja, boek. Ja, so, wat is jou kleur? Ek weet nog nie, ek is nog getussen... Is dit nou blauw? Ja, blauw is ek baie variation, so ek dink ek is blauw, maar ek is so bietjie van dalk 'n rooi wat so daar hier en daar deurkom, maar ook maar min. Nie geel nie. So ja, dit is, ek sal maar sê blauw. Sal maar sê blauw, ja. Watter boek glo jy elke mens moet lees? Ek glo, of eintlik elke vrou, ek weet nie of ek sal nou sê man nie, maar vrou is dan The Lineage of Grace. Wow, ja, wow, van Francine Rivers. Ja, ek moet nog al sê, dit het my... Dit is een boek wat my nou nog baie bly en ek weer wil lees. Mm. Ja, baie waarderende. Ja, baie mooi. Op een skaal van 1 tot 10 opgewonde is jy oor die rest van die jaar? Ah, jessie, 10. Ek is altyd opgewonde. So. Maar kom met 10. Okay. iPhone of Android? iPhone. Facebook of Instagram? Instagram. Gunsteling kos? Steak. Ja, steak en, ek sê chips nie. Steak en groente. Okay. Ja. Ja, want sy lyk baie goed julle. Ek dink jy dat chips by die groente nie. Kos waarvan jy niks hou nie. Oh, jessie. Ek wil nou sê asparges, maar as ek nou kos is wat jy... Ja, wat wil jy glatte eet nie? Jo, seekos. Ek sê maar seekos nie. Nie wil glatte eet nie, maar ek sê vis mens nie. Nee, dit is $1000 daarvoor. Nee, glat nie. Wat eet jy op jou pizza? Op my pizza hou ek baie van brie, cranberry en rocket. Wat? Ja. Okay. Goed. As ek het so kan kry. Okay, wit wyn of rooi wyn? Rooi wyn. Koffie of tee? Koffie. Is julle al ouers? Nee. Okay, so wat dink jy gaan die moeilikste wees van ouerskap? Oeg. Of wat sê mense is die moeilikste van ouerskap? Ek dink om jou kind deur aanpassing te sien gaan. Ek dink dit gaan vir my die moeilikste wees. Hoe om hulle te daai beskerm. Jy weet as jy nou skool toe gaan vir die eerste keer en jy maak dalk nou nog nie maatjies nie. Jy weet daai ek dink daai sosiale aspek. Jy weet kry nou slegte punte, voel minderwaardig teenoor die ander. Ek dink daai ding om sensitief teenoor jou kind se emosies te wees gaan vir my nogal 'n uitdaging wees. Ek dink ons moet sommer vir die mense vra wat saam kyk. Wat is vir julle die moeilikste van ouerskap en as iets is wat jy oorkom het, gee ons sommer raad in die groep om te sê wat was vir die moeilikste en hoe het jy daardeur gekom en help ons mekaar om sommer 'n bietjie hier by die ouerskap kan stem. Gunsteling sanger of band? Phew. Oh, ek sê dit is 'n moeilike een, ek het so baie smaak. Kies een. Gunsteling sanger. Ek dink as ek een moet kies wat ek baie na opkyk vocally, sal dit wees dis 'n tussen Brandy Carlisle, Christina Aguilera en Celine Dion. Ek dink dis daar. Ek is daar. Ja, ek hou van so tipe. En gunsteling liedjie, kom dit van een van hulle af? Nee, dit sal nie. Wie's gunsteling of een van jou gunsteling liedjies? Gunsteling liedjies. Sjoe, ek moet nou mooi dink. Ek is nie regtig 'n gunsteling liedjie mens nie. Kom ons stel dit so, ek het klomp gunsteling. Daar's nie een spesifieke liedjie wat jy kan sê dis jou tensie. En dit hang af hoe die dag voel. As ek vandag in is goeie by is, dan is ek lus vir die persoon. Of as ek, okay. Maar ek sal sê, as ek band-wise moet dink, ek is nogal, ek hou van rock band, so ek sal sê Dog, Alter Bridge. Okay. Ja, daar rond. Ek weet nie, dit is my moeilik om te sê. Kom, okay, is dit op een verskuif, type. Hang af van waar jy emotioneer leef. Ja, ek okay, so met wie sal jy graag een duet wil sing? Enige iemand, nasionaal of internasionaal? Ek sal sê Corlia. Okay. Ja, Corlia Boeta, sy is my regtig baie goed en ek het dan nog onlangs gedink ek sal iets saam met haar. Saam met haar wil doen. Ja, ek dink sy sal my baie nooi my asseblief. Ja, sal. Dit sal fantasties wees. Sjoe. Ek dink jy het gesê dit sal fantasties wees. Goed. As jy een musiekinstrument kan speel, wat sal dit wees? Gitaar. Okay, as jy 'n tattoo moes kry, waar sal dit wees?
Onder my voet. Honde of katte? Honde. Wat is die beste persent wat jy ooit gekry het? My kar. My kar. My kar is my beste persent. Wat is kar het jy? Everest. Oh, van my huis. Okay. Ek het baie lank een kar gery, al van matriek af. So dit was dit was die beste geskenk ooit. Wat is die beste persent wat jy ooit gegee het? As ek nou denk, is maar my tyd, is maar ek. Okay, dit is maar, dit is wie ek is. Ja, ek denk dit is my beste geskenk wat ek vir jou kan gee. Ja, sure. Dan, ek hou van, ek sal invested wees in dit. Ja, dit is my dinkie. Wanneer jy daar is, dan is jy ook ten volle daar. Ja. Okay, speel jylle bordspeletjies of kaartspeletjies? Kaartspeletjies. Okay, wat is jou guns in een kaartspeletjie? Nou kan ek dit nie sê nie, maar is nie. Wat is een mooi woord vir dit? Dis nou met ek wat in moment af. Oh, ek het hierdie mooie woord al voor nie. Wat in... Kings and... minder... nicer mense. Okay, daai speletjie. Kings and... Wen jy as jy dit speel? Nee, glad nie. Ek is nie goed met card games nie. Hier en daar. Ginseling land in die wereld. Behalwe Suid-Afrika. Italia. Okay, twee plekke wat jy nog wil sien wat op jou bucketlist is? Dit sal wees Duitsland, baie graag Duitsland sien, en baie graag Griekenland ook sien. Oh, okay. Griekse eilande. Griekse eilande. Ja, ek nog wel een... Sjoe, daar is twee goeie keuses. Ek Griekse eilande eerste, en Duitsland tweede. Jemel, bierfees. Is daar een... Diamante of perls? Diamante. Hakke of platskoene? Hakke? Okay, so diamante en hoehakke. Goed, fantastisch. Draf of fietsry? Draf. Okay, so dit is dit wat jou ginseling bevoel is? Ja. Hoe raak jy ontslaaf van stress? Deur te draf. Okay, dit is oefen, ja, oefen is vir my. Endorfine. Joeg, uiters belangrik. Draf jy baie, soos elke nee, dag of nee, elke week? Nee, ek, as ek kon elke dag het ek, dis my regtig, dis wanneer ek weet nie, ek maal gedeur my kop. Dis draf jy ver? Nee, nie so, ek sal nie, ek, so, ek wil nie elke dag, ek het op die tyd, soos, was weer al die draf ding my nou gebuit, en dan draf jy nou 7 kilo's, en jy 10, en wat ook, ek nie, draf 5 kilo's, en dan is ek klaar. Oké, klink van my naal. Ja, dit is, dis, ja. Dis kan, as jy een superpower kan hê, wat sal dit wees? X-ray vision, ek weet nie. Nee, jissie, kan ek so my six-pack te is, dit ja, power? Dit is een superpower, min mense hier, die superpower. Dit is een droom van my, wat ek daar nooit gaan bereik, nee. Maar ek kan my droom daar. Ja, absoluut, oké, okay, goed. Ginseling woord in die Afrikaanse taal? Ginseling woord in die Afrikaanse taal? Mag jy sien? Ek het nie ginseling woord, maar gaan sommer net wat in my kop wat is jou kom, mooi? Ons is so, ons kan alles so uitdruk, is eintlik so lekker. Ek kom en sê, of taak astronomies, of lekkerbekkig. O, ek hou van lekkerbekkig. Lekkerbekkig. Is jy soetand of hou jy van soetand? Ach, so erg soetand, ek het eindelijk een probleem. ek waag daar aan, dit lyk, soos jy nou sê, dit lyk nie so, six nou, six nou, maar ja, ek dis ek moet nooit daar op die sixpack gaan heen, ek is te lief, ja, kos is my lewe, dit is die omgang van lewe vir my, so ek mis nie uit op die ding nie. Ok, fantasties, ja. Ginstelling blom? Dit sal, ach, wat mis die, is ek van my sê stargazer, maar ek kan nou nie die, is dit een, stargazer in Afrikaans? Is dit St. Joseph Lily? Oe, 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 dit is my, vir my, my ginseling blom. Goed, wanneer laatst keer ga jy? Hou jy baie? Ek hou baie. Morgen? Nee, daarom nie, daarom nie. Nee. Ek so sê, ek het gedink aan Grey's Anatomy, dit is eintlik wat lekker gehuil het laaste, maar ek dink, ek so gesê het verlede week, het ek so oomblik gehad, waar ek net gefrustreerd was met alles, jy weet, jy kom ons op haar stadium as vrou, ja, waar ek mis nou my man, en ek is, nou, ek het nou net geoefen, ek kom doen, ek verstaan daar, ek kom van vroeging, wat jy bietjie beteken aan jyself, jy weet, ach, ja, vol, en dit is net soos, ach, wat, ek maak al nie baie lang nie, weet ek al so dan, en dan gaan jy weg, het is, ach, okay, en as jy, kom nou oor jouself. Kom, is vraag sommer vir die wens, wanneer als het jy gehuil, en hoekom het jy gehuil, het jy vir Grey's Anatomy gehuil, of van frustratie, of het jou man jou kwaad gemaakt, of jou kinders, so deel sommer met ons bietjie op die groepie net, en waarvan huil jy, en wat maak jou hart seer? Ek doen mense, huil deestal vir bly en vaar seer. Ja,
Nee. Ja, ek dink is belangrik. Verseker. Ek dink daar is iets wat gebeur. Wat sou jy verander om jouself? Is daar iets wat jy sou wil verander? Ek dink wat ek sou verander is om nie so baie om te gee wat ander mense dink nie. Ek dink ek is nogal baie ingesteld op weet as ek in 'n vertrek inloop, lees ek baie vinnig in dinge in as wat ek dalk nie moet nie. Weet soos jy het nou skeef gekyk vir my of wat het jy nou gedink? Ek sensitief vir dit en dan is ek hierdie tipe van 'n people pleaser wat nou wil wat nou sal uit my pad uitgaan om daai emosie wat jy dalk teenoor my gehad het te wil verander. Ja. En ek dink dit is dit kan jou 'n bietjie baie keer ek weet nie, dit is eintlik nie nodig nie. Maar dit is waar, nee. Ja, minder sensitief te wees. Minder sensitief te wees, ja. Wat is jou gunsteling eienskap van jouself? ek dink dalk om positief te kan wees om ja, ek weet ek dink ek's baie passief oor goeie. So ek jy's 'n glas half vol mens. Ja, ek dit is vir my te veel nie. Ek dink dis die ding. Jy sien kans. Ja, ek sien kans. Dis fantasties. Okay, ek hou van dit. En wat ek ook raak sien is dat jy al is dit dan bietjie te veel hou, dan gaan jy weer aan. Ja. Okay, goed. Daar van af. Hey. Wie mis jy die meeste wat deel was van jou lewe? Iemand wat al getrek het of oorlede is, wie mis jy? ek mis die meeste my man. Ek nou ek is ek mis hom die meeste. Is hy baie weg van die huis op die rugby? Ja, ek kyk hy is in Engeland, so ek is hier meestal van die tyd met nou met die sang en die dinge. So ek sien hom nie baie nie. So dit is daai afstand is vir my die ergste. Wat doen julle vir julle verhouding vir lang afstand? Is dit so doen julle video calls? Ja, so julle sien mekaar, ons sien mekaar baie, praat baie. Ek sal hierdie oggend as hy sy oefening doen, gereeld met hom praat. Okay, as jy nou klaar met jou eerste sessie, ja, is klaar. Hoe was dit? Wat doen jy hierna? Weet om konstant daai kommunikasie te hê is baie belangrik. Dit is ja, dit is miskien 'n goeie tip van Caroline af vir mense wat in lang afstand verhoudings is waar jou man dalk ergens werk of jy ergens werk is om detail inligting te kry. Hoe was jou oefening gewees? Dis nie net van hoe was jou dag nie, dit is eintlik soos wat jy hierdie dag verstaan. Dit is baie kwaliteit kontak, nee. Wat is jou gunsteling reuk? Ek sou sê iets wat 'n tipe van 'n vanilla regte ondertoon het. Ek dink daai sal ek sê is my. En met wie jy laas op die foon gepraat? Met my ma. En met wie jy laas te WhatsApp? Dit ek moet dink. Wie was dit laaste? Jemmel. Seker dis daarom te wou laat jy. Nee, dit was stroom op. Dit was die stroom op groep. Was dit okay. Ja, dit was jy, ons gepraat oor liedjiekeuses. Ag, fantasties. Vertel hulle gou van stroom op. Ek is deel van Donnie Roberts en Simona Noordman. Ons stroom op film wat nou uitkom die 9 Augustus op Vrouedag. Fantasties. Gaan 'n ongelooflike film wees. En ons het ou of sy het ons gevra om deel te wees van hierdie toer waar ons gaan om vrouens te inspireer en ja, net te uplift en te champion om nie die jy weet die daaglikse weet norm van die wêreld na te kom nie, weet om die stroom op vrou te wees en wat opswem. En 'n verskil maak. Ja. So. Waar kry jy inligting nou van hierdie toer wat jy gaan doen? Jy kan op Facebook is daar op stroom op film, kan jy gaan kyk op hulle bladsy waar hulle oral is en wat soos oor die land. Oor die land, soos oor die land, jy kan as ons wil hê waar ook al dan kom ons na julle toe en ons en ons so stroom op film met julle kan jy kyk. Stroom op film, ja, want dit is nou alles om die film wat hulle dan nou Donnie Roberts inspeel en Simona Noordman. Ag fantasties. Okay, laaste 10 vrae. Thriller of romantiese komedie? Romantiese komedie. Gunsteling seisoen. Lente. Met watter Hollywood celeb couple sal jy graag wil double date? Ooh. Hi. Genade. Reese Witherspoon. Ek weet glad nie wat is Vince Vaughn nog of sy nog saam of nie. Nee, ek weet nie van hulle mee saam is nie, maar in elk geval is ek sal met Reese Witherspoon. Ek weet ek weet nie om dit aan met twee te sel is nie. Okay, dit is gesels. Ja, ons mal oor hom. Waar is jy gebore, Bloem? Ja, Bloemfontein gebore. Ja. Soet of sout het ons klaar gevra soet. Okay, so chocolates of sweets? Chocolates. Okay, watter geur, watter soort? Gunsteling? Dark chocolate. Ooh, okay. Wat sal die titel van jou autobiografie wees? wat jy nou nie ek. die waarheid. ek weet nie die waarheid. Die waarheid. Die waarheid. Die waarheid. Ek weet nie. Okay. So iets kos dit. Dis lekker want dit is wel mense jy regtig jou sal leer ken en wie en wat jy is en jou hoop en drome. Wat is die laaste foto wat jy geneem het met jou foon? Dit was by die groot ontbyt. Okay. Ja. Jy was vanoggend by die groot ontbyt. Ja, ja. En was dit lekker geweest? Dis baie lekker. Okay. Dis lekker. Wat is die lekkerste van getroud wees vir jou? Vir my
is dit net om ek net myself te kom wees. Okay. Om myself te kom wees in ja, en het is rarig lief vir iemand te kom wees. Sonder enige inhibisies. Ons is nou al 4 jaar getroud, maar ons is al 15 jaar saam. Okay, so lang tyd al. Ja. Wat is die beste raad wat jy al ooit ontvang het oor huwelik? Om te kommunikeer, dit is die groot ding, kommunikasie, dat hy mekaar, ja, liefde, onvoorwaardelik liefde en mekaar te spasie te respecteer. Ek denk, jy weet, jy kom uit 'n familie uit waar jy jou persoon is en ek kom uit 'n familie waar ek my persoonlikheid het en natuurlik gaan jy mos nou met koppe stamp op sekere aspekte, maar net om daar spasie vir mekaar te gee, dat jy kan asemhaal, ek denk, dit is maar die groot ding. En as ek jou laaste vraag kan vra, watter raad sal jy eendag vir jou kinders gee vir 'n huwelik? So as jy weet vir jou kinders kan sê, wat kan ek jou leer oor huwelik? Dis wat jy moet weet. Ek dink jy moet mekaar respekteer ten alle tye. Ek dink met respek vir mekaar. Jy weet dit is waar dit inkom van jy gaan nie jy moet seker goed nie teenoor daai persoon spreek of sê ek dink jy weet dat daai mutual respect gaan ja, julle verhouding net sterker maak. Ja, so ek dink respekteer mekaar en om regtig uit jou pad uit te gaan om mekaar onvoorwaardelik lief te hê ongeag wat, want dit is die moeilikste, want jy wil daai persoon verander volgens jou denkwyse en volgens dit wat jy dalk wil hê of jy dink liefde is of wat ook al, maar liefde is onvoorwaardelik. So liefde sonder voorwaarde. Liefde sonder voorwaarde. Dit is die moeilikste ding, vir my nog ook moeilik, maar as ek daaroor dink, dan as die ding wat hy dalk nou gedoen het wat vir my dalk nou kwaad gemaak het of ek dink oor onredelik is en jy gaan dink regtig in daai opsig daaroor, dan maak dit die wêreld vir so en dink ek dit was nie so erg. Dit was nie so erg nie, ja. Caroline, waar kan mense jou in die hande kry? As hulle jou wil boek vir 'n show, jy het hier oor die land op, nie? Ja. Okay, en waar kan ons jou in die hande kry? Ek is op Facebook, het 'n kunstenaarsblad daar, Caroline Grace Brousseau. Op Instagram kan jy ook kry, Caroline Grace. En al my goeie sit ek daar op. So ons kan jou daar kry. En jy kan, ja, my agent is Liesel Becker. So al haar besonderhede is ook op my Facebook. As jy 'n booking wil maak of enigiets soos dit, of wil e-pos wil stuur, gaan dit direk na haar toe gaan. En jy tree nou op oor die hele land. Waar tree jy baie op? Is jy baie in Bloem? Ja, ek is in Bloem en ek was nou onlangs in die Kaap gewees. Ons gaan kom maar die Poort toe vir die Garnaalfees. Ek gaan Pie toe vir Kirkwood se Wildsfees. Vrystaat weer eens met die Kunstefees. So ek is regtig maar oral. Ja, Vryburg, Appington. Ons was al regtig oral gewees. So maak nie saak, ek love dit want dit is my lekker om ek leer Suid-Afrika ken. Ek wil nog eers oor Suid-Afrika. Ja, en wow, wat 'n land. Dis so lekker. Ek dink so baie met mense het was regtig al ons hele land gewees. Ja, nee, die mense wat jy lei. Verskillende mense en hoe hulle verskil van dorp tot dorp en ek dink waar ook al ek was nog net welkom gevoel oral, regtig. Dit ons word bederf, soos erg bederf. Dis ja. En is Afrikaanse musiek nog iets wat groot is in ons land? Ja, verseker. Ek wou dit nie glo nie, maar dit is. Dit is wonderlik. Ja, ek dink dit is iets wat nie, hopelik nooit gaan uitsterf nie. Dit is iets wat regtig moet aanhou. As ek vir jou kan vra of jy vir ons fans 'n boodskap vir die week kan gee, miskien net om af te sluit, 'n gedagte, iets wat vir jou verskil in jou lewe gemaak het, miskien net met hulle iets deel. Ja, jy sien, as ek wat vir my verskil gemaak het, is, as ek vinnig daaraan kan dink, is nie dat jou emosies jou beheer nie. Ek dink dit is vir my iets wat uitstaan. So ek dink as ek deur maar my emosies kan my nogal beheer. Ek kan nogal vinnig kwaad raak vir 'n ding of ja, dat ek jy kry self jammer of wat ook al. Maar ek dink mens moet weet dat God is daar en ja, dat hy het alles in beheer. Dit is eintlik my, ek gaan maar net op dit. Hy gaan my vooruit. So ek gaan my emosie staat maak. So dankie dat jy by ons kom kuier het. Dankie dat jy saam gekuier het. As jy enige vrae het vir Caroline, kan jy in ons kommentare sit. Hulle sal later vir jy antwoord ook. Maar dankie vir die saam kuier en vir Geraldine agter die skerms wat vir ons die video geneem het. Dankie ook vir jou Geraldine en mag jy 'n fantastiese week hê. Mag jy die regte week wees van hoogtepunte. Onthou om vir jouself small treats in die week in te werk sodat jy deur die werkslade kan kom en dan dis hopelik vakansie. So jy hoef nie skool toe te ry nie. Hopelik as jy weg gaan ry veilig en bly in verbinding met ons. Onthou op die intiem blad op intiem.co.za daar is daar 'n blou koevertjie. Gaan altyd daar insit jou e-posadres in en jy kry elke maandag gratis artikels van ons af.
en deel dit met mense en maak seker jy kyk nou hierdie huwelik wat jou huwelik maak saak. Dankie Caroline, dit was heerlik om saam met jou te kuier. Dankie, dis 'n voorreg. Baie julle. Baie.